Kom ons blaai na Matteus hoofstuk 8. Matteus hoofstuk 8 en ons gaan die eerste 4 verse saam lees. Maar voordat ons dit lees, toe Jesus nie begin doen het wat hulle van die Messias verwag het nie, het hulle begin wonder of hy regtig die een is wat sou kom. Dis ook dan die vraag waarmee Johannes van sy disippels na Jesus toe stuur in Matteus 11. In sy antwoord herinner Jesus vir Johannes en aan elkeen deur die eeue heen wat dalk sou wonder, herinner hy hom aan die profesieë oor wat sou gebeur en wat die Messias sou doen, en spesifiek Jesaja 35 vers 3. Gaan vertel vir Johannes wat julle hoor en sien, het Jesus gesê. Blindes sien, lammes loop, malaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek en aan armes word die evangelie verkondig. Dis 'n getuienis wat Jesus na Johannes toe stuur, waarmee hy eintlik vir hom sê, Johannes, kyk wat gebeur en dit sal vir jou bewys wees dat ek wel die een is wat sou kom. Ons het al gekyk na party van hulle vanoggend. Jesus van Nasaret is die Christus, want hy maak malaatses rein. In sy antwoord aan Johannes praat Jesus in die meervoud. So daar was waarskynlik ander kere ook wat hy malaatses geskond gemaak het. Maar in die evangelies lees ons net van 2 geleenthede. In Lukas 17 lees ons waar Jesus 10 malaatses op die pad teëgekom het. En hy het hulle al 10 gesond gemaak en van die 10 het net 1 omgedraai om te kom dankie sê. En dan was daar die ander geleentheid waarvan ons lees in al 3 die eerste evangelies. Matteus, Markus en Lukas het hierdie verhaal van hierdie genesing. Kom ons lees Matteus 8 vers 1 tot 4. Jesus het afgekom van die berg af en 'n groot menigte mense het saam met hom gegaan. 'n Malaatse man kom kniel toe voor hom en sê, Here, as u wil, kan u my gesond maak. Toe steek Jesus sy hand uit en hy raak aan hom en hy sê, ek wil, word gesond. En sy melaatsheid was onmiddellik weg. Jesus sê toe vir hom, jy moet dit vir niemand vertel nie, maar gaan wys jou vir die priester en bring die offer wat Moses voorgeskryf het. Dit sal vir die mense die bewys wees dat jy rein geword het. Dit is die woord van die Here. Dit is so eenvoudig. Mens wonder amper, hoe kan so 'n eenvoudige dingetjie 'n bewys wees dat die groote, wonderlike seun van God, die Messias, die Christus, dat hy gekom het? Hoe kan so 'n eenvoudige ietsie 'n bewys daarvan wees? Nadat hy die mense op die berg geleer het, soos wat Matteus verhaal in hoofstuk 6, 5, 6 en 7, kom Jesus af en hy kom hier 'n man teë. Hierdie man kniel voor hom en hy vra genesing en Jesus maak hom gesond. Net dit. Ek wil nie baie fokus op wat Jesus vir hom gesê het dat hy nie vir hom ander moet gaan vertel daarvan nie. Behalwe net dit dat Markus en Lukas albei dan sê dat die man het toe wel gegaan en vir almal vertel en dat daar toe so 'n toeloop was. So 'n samedromming dat Jesus daarna nie weer in 'n dorp of in 'n stad kon ingaan nie. Hy moes maar buite in die veld met mense werk want hulle het na hom toe uitgekom. Maar die tweede ding wat hy vir hom sê, hierdie tweede ding sal vir ons help om hierdie hele gedeelte te verstaan oor hoekom dit regtig so wonderlik is en wat ons ook sal verstaan oor hoekom is dit regtig 'n bewys dat hy die Messias is. Nadat hy die man genees het, beveel Jesus hom om na die priester toe te gaan en vir hom te wys dat hy gesond is en dat hy dan die offer sal bring wat God deur Moses voorgeskryf het vir iemand wat rein geword het, wat gesond geword het van melaatsheid. Nou daardie voorskrif, daardie reinigingsoffer vir 'n melaatse wat gesond word,
Dit vind ons in Levitikus 14. Maar om die reiniging van Levitikus 14 reg te verstaan, moet 'n mens net weet, maar wat was melaatsheid dan regtig en wat het dit ingehou? En dit vind ons in die vorige hoofstuk. Die voorskrifte in Levitikus 13 het nie net spesifiek gegaan oor melaatsheid nie, maar oor 'n verskeidenheid van velsiektes wat aansteeklik sou wees. Maar verseker is melaatsheid een daarvan en waarskynlik die heel belangrikste en die heel ernstigste. Wat was melaatsheid? Wat is dit? Dis 'n aaklige siekte. En as jy hom opgedoen het, dan was dit regtig soos 'n stadige doodsvonnis. Dit tas hoofsaaklik 'n mens se vel aan. Jou hande, jou voete, jou gesig. En jou gesig, dan kan jy dink, jou neus, jou lippe, jou ore, jou wenkbroue, jou ooglede. Dit laat jou vel skubberig word en gevoelloos, dat jy jou gevoel verloor. En daarom dat jy geen pyn of hitte of beserings kan voel nie. En sonder dat jy dit weet, want jy voel niks, kan die kleinste ou snytjie en brandwond 'n sweer word, swere vol infeksie, sodat jy melaatses nie net kon sien nie, jy kon hulle ruik van die swere. Later begin jou liggaam die beenweefsel absorbeer, sodat jou ledemate soos jou vingers en jou tone begin misvorm word, sommer heeltemal wegraak, asof dit geamputeer is, dat jy 'n hand het sonder vingers. Luister na die afgryse in Aaron se smeking in Numeri 12, dat God sy suster Miriam van haar melaatsheid moet genees. Hy sê vir God, laat sy tog nie wees soos 'n doodgebore kind waarvan die liggaam by geboorte al halfpad verteer is. Dit was verskriklik destyds. Maar melaatsheid hou nie vandag vir ons meer 'n bedreiging in nie. Al is dit nog presies dieselfde siekte, praat ons nie eers meer van melaatsheid nie. Nie meer die stigma wat daaraan meegaan nie. Ons noem dit Hansen se siekte. Dit is vernoem na die Noorse geneesheer, wat so laat soos in 1873 agtergekom het, dat melaatsheid deur 'n bakterie veroorsaak word. En met moderne antibiotika is die behandeling daarvan seker, en genesing is algemeen. Melaatsheid is vandag nie meer 'n bedreiging nie. Maar in die Bybelse tyd was dit anders. Hulle het van bakterieë en die behandeling daarvan en van antibiotika het hulle niks geweet nie. Daar was geen suksesvolle behandeling nie. Niks. Menslik was dit ongeneeslik. Dit was nie verskriklik baie ernstig aansteeklik nie, en tog wel. Maar absolute kwarantyne en totale isolasie van die melaatses was noodsaaklik. Melaatses was buite die samelewing, weg van ander mense af, verwerp en hulle eie lot oorgelaat. Hulle moes hulle klere skeur sodat mense van ver af kon sien dis 'n melaatse. En as die reuk jou nie weggehou het nie en jy tog naby hulle gekom het, dan moes hulle uitroep, onrein, onrein. God het die priesters opdrag gegee om mense wat melaatsheid het, onrein te verklaar. Hulle is uitgeban uit hulle gemeenskap van familie en vriende as gevolg van die siekte, maar hulle is uitgeban uit God se teenwoordigheid weens hulle onreinheid. Totaal van mense, ook die mense vir wie jy lief is, totaal van mense en van God verstote, verwerp, sonder enige hoop. Besef jy die nood van daardie man? Daardie man wat voor Jesus neerval in smeking? Daar was by hom geen twyfel dat Jesus hom gesond kan maak nie. En in plaas daarvan om vir Jesus te skreeu, onrein, onrein, kom val hy voor sy knieë neer. En hy smeek om genade.
U kan, Here, as U net wil. En toe doen Jesus 'n baie ongehoorde ding. Hy steek sy hand uit en hy vat aan 'n melaatse. Hy vat aan 'n onrein, verworpe mens wat naby ander mense en naby God nie mag kom nie. Jesus kom en hy vat aan hom. Mens kan jou die deernis daarvan nie indink nie. In plaas daarvan dat Jesus siek word, word die man gesond. En hierdie melaatsheid van die man was nie maar net 'n ligte melaatsheid. Nee, Lukas sê hy was oortrek daarvan. Hy word ook nie gesond na 6 of 24 maande se antibiotika behandeling nie. Nee, onmiddellik. Die swere is skoon en weg en gesond. Die skubbe is weg. Hy lyk anders. Jy hoef nie in afgryse jou oë van hom af weg te wend nie. Jy kan na hom kyk. Hy ruik anders. Mense duins nie meer van hom af terug nie. Onmiddellik. Dit was nie nodig dat Jesus aan hom gevat het nie. Hy het daardie ander 10 gesond gemaak terwyl hy ver van hulle af was. Trouwens, hy het toe nie eers gesê hulle moet gesond word nie. Hy het net vir hulle gesê gaan wys julle vir die priesters en op pad soontoe het hulle gesond geword. Nee, hier steek hy sy hand uit en hy vat aan hierdie verdoemde man. Dit wil mense in jou keel gryp. Hy breek die man se isolasie met mense onmiddellik. En hy hef selfs die man se isolasie van God af op. Hy maak hom nie net gesond nie. Hy herstel hom in die gemeenskap met God se volk en met God self. En toe stuur hy daardie gesonde man na die priester toe, sodat hy die offers vir sy genesing kan gaan bring. En daardie reinigingsvoorskrifte, dis wat ons in Levitikus 14 vind. Die feit dat daar reinigingsvoorskrifte is, sê vir ons, daar was dus reinigings. Anders sal God tog nie voorskrifte gee van wat om te doen wanneer jy gesond word nie. Dit was sekerlik ook so, want daar was ook ander velsiektes waarvan mense moes onrein word en dan weer gesond word. Dink maar aan ander velsiektes, ek weet nie. Dink maar goed soos omlope of swaminfeksies en goed waarvan jy weer gesond word en dan weer kan terugkom in die gemeenskap van die volk. Maar van melaatsheid in die Ou Testament is daar net 2 geleenthede wat ons lees van melaatsheid wat genees is. Daar kon ander gewees het, maar hierdie 2 is opgeteken. Miriam in Numeri 12, waarna ek vroeër verwys het, toe God Moses se gebed verhoor het en haar gesond gemaak het. En Naaman, die leerowerster van die Arameërs in 2 Konings 5. God het hom gesond maak nadat hy gehoorsaam was aan die profeet Elisa se opdrag dat hy hom 3 maal moes gaan was het in die Jordaan. Maar dit was in beide gevalle baie duidelik. Dit is net God wat melaatsheid genees. Die Joodse rabbies het destyds gesê, om gesond te word van melaatsheid is dieselfde as om uit die dood uit opgewek te word. Die reinigingsoffers wat hulle moet bring, was baie uitgebrei. Dit het 'n hele week geduur. Jy kan jou indink, dit was nogal 'n belangrike gebeurtenis. Om van ewige isolasie en verwerping terug ontvang te word by God en by sy volk. Jy kan jou die opgewondenheid en die vreugde daarvan nie indink nie. Die dankbaarheid. Eers moes die priester uitgaan, buite die laar in die dorp, en dan moes hy seker maak van die genesing. En dan was daar 'n persoonlike offer, of 'n ritueel wat vir die een wat genees is. Dan moes hy terugkom in die laar in, hy moes buite sy tent bly, dat almal kan sien hy's gesond, en na 7 dae was daar weer offer, en op die 8de dag weer. Ek wil net stil staan by die een daarvan. Hierdie reinigingsoffer, wat Jesus se verlossingswerk so duidelik maak, dat geen oog dit kan miskyk. Nadat die priester bevestig het, dat die man gesond is, moes hy 2 rein voëls neem. Dis nie roofvoëls nie, dis voëls soos 'n duif,
of 'n swaalkie, sê nou maar duwe. Dan moes hy 2 voëls neem. Hy moes die een slag en sy bloed opvang in 'n bakkie met vars water. Dan moes hy die ander voël, die lewendige voël, moes hy in hierdie bloedwater indoop, en hy moes hierdie bloedwater 7 keer op die persoon wat gesond geword het van melaatsheid sproei. En dan moes hy hierdie lewende voël in vryheid in die oop veld laat wegvlieg het. Mens kry amper hoendervleis as jy besef hoe duidelik dit uitbeeld wat Jesus kom doen het. Die lewende water van die belofte van verlossing en die skoon was deur sy bloed vir versoening. Luister mooi. Daardie voeloffer was nie 'n genesingsoffer nie. Dit was 'n reinigingsoffer. En dit was Jesus, dit is wat hy vir hierdie man gedoen het. Dis wat die man vir hom gevra het. Dit is so dat Jesus hom gesond gemaak het van sy melaatsheid. Maar eintlik het hy hom van sy onreinheid genees. Wat ons hier in die 83 vertaling gelees het, is reg. Jesus het hom gesond gemaak. Maar in die oorspronklike Grieks is dit nie wat hy gevra het nie. Daar staan nie regtig, maak my gesond, en dat Jesus gesê het, word gesond nie. Dit is reg dat hy dit gedoen het, maar die gesond maak was net die manier hoe hy gedoen het. Wat in die oorspronklike daar staan, soos wat jy dit in die ou vertaling 33 en in die 2020 verklaring sal lees. Here, as U wil, kan U my rein maak. En Jesus wat antwoord, ek wil, word rein. Jesus se antwoord wat hy vir Johannes gestuur het, was ook nie blindes sien, lammes loop en melaatses word gesond gemaak nie. Nee, hy het gesê blindes sien, lammes loop en melaatses word gereinig. Die klem is nie op die siekte en op die genesing daarvan nie. Die klem is op die simboliek daarvan. Melaatsheid, hierdie verskriklike siekte, was nie die man se grootste nood nie. Hoe verskriklik dit ook al was. Sy grootste nood was sy onreinheid. Dink 'n bietjie hierdie nood van onreinheid in. Die lot van 'n melaatse destyds, uitgeworpe uit die samelewing. Ongeneeslik, stadig aan die dood gaan. Aaklige, verwronge, skubbe vel, swere, wat jy aan alles kan ruik, vingers en ledemate wat stadig wegraak. 'n Gesig waar jy nie jou oë kan opslaan nie. Wenkbroue, ooglede wat afval. Sonder dat jou mees geliefdes naby jou kan wees, sonder enige een se troos, sonder medelee, sonder simpatie, totaal verwerp. Al wat by jou is ander wat ook uitgeban is in hierdie selfde treurige elende. Jouselfs afgesny van God wat jou onrein verklaar het. Dat jy nie naby sy teenwoordigheid jou mag waag nie. Totale, hopelose elende. En dit is nie die ergste nie. Hierdie is maar net 'n prentjie van wat sonde aan 'n mens doen. Nie net ander mense nie, ook jou sonde en my sonde. Dis van ons wat hier gepraat word. Dis 'n simboliek van ons lewens. Selfs al begin dit klein, dit versprei meedoenloos. Jou aanvoeling en jou bewustheid vir sonde en vir wat verkeerd is, word al hoe dowwer en dit verdoof so, dat dit waarvoor jy vroeër teruggeduins het, vir jou al meer aanvaarbaar word, tot jy dit later uiteindelik opsoek en daarna verlang, sodat jou hele lewe daarvan vrot word. Sonde isoleer jou van mense, van God se mense, soveel so, dat hulle jou al
ongemaklik wil maak. Jy wil nie meer by hulle wees nie. Later voel jy jouself net tuis by ander wat ook hulle rug op God gedraai het. Sonde isoleer jou van God. En nog erger, sonde maak van jou 'n vyand van God, sodat daar vir jou geen ander nagevolge sal wees as God se wraak en sy straf, die ewige helse dood waarvan jy nooit verlos kan word nie. Totaal hopeloos, elendig, erger as wat melaatsheid in die verlede was. Dis die mens, elke een. Maar daar was 'n man wat melaatsheid genees het en wat melaatses gereinig het. En dit is hy waarna hierdie 2 duiweoffers wys. Is dit nie presies wat ons in Efesiërs lees nie? Efesiërs 5, dat Jezus die kerk, almal wat aan God behoort en in Christus Jezus glo, so lief gehad het, dat hy dit met die water van sy woord gereinig het. In Efesiërs 1, dat ons deur die bloed van die Seun verlos word, van al ons oortredinge en vergewe word op grond van God se genade. En as jy dalkies nou nog sou wonder of hierdie 2 tekste pas, luister hierdie ene, 1 Johannes 5, vers 6. Hy, Jesus Christus, is die een wat deur water en bloed gekom het. Nie net deur die water nie, maar deur die water en die bloed. En daarom Efesiërs 1 lees ons, dat ons en elkeen wat in Jesus glo, nie meer dood is in ons oortredinge en sonde nie. Dat ons nie meer ver van God af is nie, maar dat ons deur die bloed van Jesus Christus naby God gekom het. Jesus van Nasaret het nie teruggedeins vir ons melaatsheid van sonde nie. Hy het nie eens net sy hand uitgesteek en ons gevat nie. Nee, hy het soos een van ons geword. Verwerp deur die samelewing. Verlate deur God. Al het hy self geen sonde melaatsheid gehad nie, het hy ons sin op hom geneem, sonder dat dit hom besmet het. Maar hy het die gevolge daarvan gedra. Hy het homself vir ons as 'n offer gegee, om ons van alle ongeregtigheid vry te maak en ons van die sonde te reinig. Ons wat in hom glo, is nie meer onrein en verwerp deur God nie. Ons is aangeneem as sy kinders. Verstaan jy nou dat Jesus se reiniging van 'n melaatse 'n bewys is dat hy die Messias is? Hy is die een wat gekom het. Sal ons dan, wat deur hom gereinig is, dan nie lewe soos suikrein gemaakte kinders nie? Sal ons dan nie ook soos daardie een van die 10 wat genees is, omdraai en terug hardloop na hom toe en ons lewe voor hom uitgooi in dankbaarheid? Soos ons lees in 1 Johannes 1 vers 7. As ons in die lig lewe soos wat hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap, nie meer eenkant uitgeworpe nie, maar deel en in die gemeenskap, en reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. Ja, ook ons was in ons sonde melaatsheid in absolute, ewige ellende. Maar Jesus Christus reinig elke een wat in nood en in vaste geloof na hom uitroep in 'n sekere verwagting van sy reiniging. Hy was ons skoon in sy woord. Hy reinig ons deur sy bloed.
sodat ons in sy reinheid by God is. Laat ons dan so lewe, in sy lig, in sy heiligheid, in sy reinheid. Amen.